Goeiedag en welkom by ons begeleide gebed vir vandag. Ek wil graag saam met jou lees hierdie gedeelte uit Johannes 11 vers 43 en 44 is die gedeelte waar Jesus Lazarus uit die dood uit opwek. Hy sê nadat hy dit gesê het, het hy met 'n kragtige stem uitgeroep: "Lazarus, kom uit." Die dooie het uitgekom, sy voete en hande nog toegedraai in doeke en sy gesig nog verbind met 'n kopdoek. Jesus sê toe vir hulle: "Maak die doeke los en laat hom gaan." Kom ons raak vir 'n oomblik net stil in gebed. Ek sal vir ons 'n gebed doen en dan kan ons verder saam gesels. Here, ons wil U dank dat U die mag het oor lewe en dood. Here, ons bid dat U ons sal help om U stem te hoor en uit ons geestelike doodheid op te staan. Here, ons vra ook dat as daar enige bande is wat ons terughou, dat U ons asseblief sal losmaak in Jesus se naam. Amen. Nou julle, ons sien hier dat Jesus se krag en liefde is baie diep vir ons. Hy roep Lazarus uit die dood uit. Dis 'n beeld van hoe hy ons ook uit sonde en vrees en hopeloosheid uitroep na 'n nuwe lewe toe. Maar let op, dis baie belangrik om die volgende te sien. Lazarus kom uit nog vasgebind. Dit wys dat God nie net wil hê ons moet lewe nie, maar volkome vry wees. En soms roep Jesus ons, maar ons dra steeds die bande van die verlede. Hy sê vir ander, maak hom los, en dit beteken ons het mekaar nodig om ware vryheid in Christus te kan ervaar. Ek gaan vir jou 'n oomblik van stilte gee, maar ek wil vra dat jy hierdie vraag sal bepeins terwyl ons nou in stilte gaan wees. En hier is die vraag: watter bande hou jou tans terug om ten volle vry te wees in Christus? Watter bande hou jou tans terug om ten volle vry te wees in Christus? Kom ons gee 'n paar sekondes van stilte. Kom ons bid saam. Jesus, U is die een wat lewe bring. Dankie dat U ons roep uit dood en gebondenheid na 'n nuwe lewe toe. Help ons om U stem te hoor en gehoorsaam te wees. Maak ons los van alles wat ons terughou sodat ons volkome vry kan lewe tot U eer. Here, gebruik ook ander mense in ons lewe om ons te help om daardie vryheid te ervaar. Ons loof en dank U. Amen.